Halleluja. Amen. Is u siel vanmôre opgewonde om te sê, my God het dit reeds my gedoen. My God het reeds vir my, hy het reeds my opgestaan. Hy het reeds hemel toe vir my, om my sondes te laat vergewe. Kom ons sing dit vanmôre. When I think of the goodness of Jesus, I know He has done for me. All right now, hallelujah, praise God for saving me and me. When I think of the goodness of Jesus,
found a new way of living. I found a new life divine. I found a new way of living. I found a new life divine. I am the fruit of the Spirit. I'm abiding in the vine. Abiding in the vine. Abiding in the vine. Now going out to the power and victory. Abiding, abiding in the vine. I found a new way of living. I found a new life divine. I am the fruit of the Spirit. Abiding, abiding in the vine. Abiding in the vine. Abiding in the vine. Now going out to the open eye. I am the Spirit. Power and victory. Abiding, abiding in the vine. Let's go. I found a new way of living. I found a new life divine. I am the fruit of the Spirit. Abiding, abiding in the vine. Abiding in the vine. Abiding in the vine. Now going out to the open eye. I am the Spirit. Power and victory. Abiding, abiding in the vine. I have prosperity, power and victory. Abiding, abiding in the vine. I have prosperity. Eet jy vanmôre prosperity? Het jy vanmôre die krag wat Jesus vir ons gegee het? Abiding, abiding in the vine. Abiding in the vine. Abiding in the vine. Love, joy, health, peace. He has made them mine. I have prosperity,
roepstem. Here roep die siele thuis, my God. Kom thuis, my kind. Ek God wag vir jou aan die ander kant.
wat my ooit meer bekoor. Daar is geen naam wat my ooit meer bekoor. Halleluja, daar is geen naam wat is meer bekoor as die naam wat is verlos van sondelas. Maar dis 'n naam wat meer as net sondelas verlossing bied. Dit bedien ons vandag met sy gees as seuns en dogters. Dit verseël ons as koninkrykskinders. En te midde van al hierdie uitdagings van hierdie lewe, is daar geen naam wat is ooit meer bekoor as die naam van Jesus. En hierdie môre, Papa Vader God, is ons siel vreug oor die naam wat sondaars verlos. Wat vir ons getuienis gee, wat saam met die bloed spreek, deur die eeue heen kom dit 'n krag van krag, van krag, van krag. En Vader, dit het nog nooit sy krag verloor, die bloed van Jesus. En dis waarop ons môre ons anker vind, ons rede vind, ons opstand vind, terwyl ons asem dit uitroep vanmôre dat U God is. Selfs hulle wat dit ontken vanmôre, selfs die Boeddhist, die Hindoe, die Moslim, almal van hulle vanmôre kan dit nie help nie. Hulle verklaar vanmôre dat U God is, want hulle asem sê dit, want U woord sê, laat alles wat asem het, die Here verheerlik. En wanneer hulle asem haal, Here, sê hulle, Yahweh, want U is die enigste God wat lewe gee. En U het die asem in die mens se neus geblaas en hy het 'n lewende wese geword, en van daardie oomblik af U is die een wat die liefling is van ons siel. Vader, in hierdie atmosfeer van aanbidding, hierdie atmosfeer van blydskap, hierdie atmosfeer van niks kan ons vrede vanmôre steel nie, niks op hierdie aarde kan ons vrede steel. Want ons is uitverkoop, nie deur silwer en goud nie, maar deur die kosbare bloed van 'n dierprys aan 'n gerolde ruwe kruis 2000 jaar terug. En daarom kan ons vanmôre opstaan. Daarom kan ons vanmôre 'n nuwe hoop hê. Maak nie saak wat die uitdagings in ons huis is nie, omdat hy is wie hy is, wie hy is. Die God van genesing, die groot ek is, wat vanmôre deur huise stap en die atmosfeer verander. Selfs al is dit winter, is dit 'n lentegeur wat deur die huis beweeg en alles verander. En as eer die daarvoor, o God van hemel en aarde, van Abraham, Isak en Jakob, die groot ek is, wie hy is, in die kosbare naam van Jesus Christus. Amen en amen. Ek kyk eens in plek. In 2000 toe georden word as pastoor, nadat ek my diploma geswat het, raak ek die aand stil in my sitkamer. Ek sê, Here, ek wil nie 'n karismatiese prediker wees nie. Ek wil nie 'n prediker hê waar die dienste ooit alles net gemaak is menswys nie. Ek wil die teenwoordigheid van God voel waar ons beweeg. En ek vra, Here, wat wil U hê moet ek doen? Jy moet onthou ek het 3 jaar net geswat. Nou sit jy kom nou net in jou graad 30 uit.
die diploma, 3 jaar diploma lê daar, die eerste jaar sertifikaat lê daar, en dit lyk te mooi. Ek sê, Here, wat moet ek doen, dat U nooit in my lewe sal ontbreek? Hy sê, vanaand moet jy 'n keuse maak. Vat jou diploma, vat jou sertifikaat. En maak jou onderhand oop. En besluit van hierdie oomblik op, wat gaan jy as jou krag gebruik, jou studies, of die krag van my Heilige Gees wat op jou kan kom lê. Amen. En ek sê, Here, ek verwerp studies, maar mag die Gees van God nooit ontbreek op my lewe. Hy sê, men as dit reg, skeep dan jou diploma en jou sertifikaat. Amen. En ek kyk daai mooi sertifikaat en daai mooi diploma. Ek sê, Here, daar is nie eens 2 dinge nie, en ek skeer dit op. En hy sê vir my, nou gaan sit jy op jou sitkamerbank en raak jy rustig, tot ek my stem hoor. Dan gaan sit jy op die sitkamerbank, ek sal dit nooit vergeet, ek so rooi sitkamerbank stel gehad. En ek raak stil, en ek wag. Weet jy hoe lang voel 'n halfuur se stilte? Gaan probeer dit. Dit raak so stil dat ek skrik toe die klop aan die deur is. En ek staan op en ek stap na die deur toe, en by die deur kom, hier staan Laurens en Susan by die deur. En dan sê vir my die Here, ek gesê ons met jou om saam met ons straat evangelisasie werk te gaan. En ek begin saam met uitbeweeg en ons gaan bedien die boemelaars, ons gaan bedien die drug addicts, die gomsnypers, ons gaan bedien hulle met die liefde van Jesus, want sy prys is van almal. Hy is nie aannemer van persoon nie. Maak nie saak wat jou battle vanmôre is nie, maak nie saak wat jou omstandighede is nie, hy is nie 'n aannemer van persoon nie, hy is dieselfde God vir die koning en ook vir die straatvee. Amen. En nadat ek so 2 maande saam met hulle beweeg het, sê die Here vir my, ek wil nou by jou alleen tyd spandeer. Jy sien ons in die bediening is ons so vinnig betrokke raak saam met mense. En hierdie opgewondenheid, vanaand gaan ons as 'n groep mense hier in die straat te bedien, en môre gaan ons as 'n groep mense, dat ons partykeer so besig raak met die dinge van die Here, dat ons van die God van die dinge vergeet, want ons is so besig met mekaar. Dis so wow vanmôre om in hierdie kerk te sit en te sê, ek voel die liefde, ek voel die familieband, ek voel die opgewondenheid, maar ek vanmôre vir jou sê in hierdie atmosfeer 'n intieme 1-tot-1 verhouding met God verloor het, gaan hierdie atmosfeer jou in die huis toe vat. Amen. Yes, God. 1-tot-1 is hoe God met jou 'n verhouding wil hê. En dan kom ons en ons bemoedig mekaar met 'n getuienis, met 'n woord, met 'n sang, met 'n psalm. En ek sê, Here, wat wil U hê? En hy sê vir my, vat 'n slaapsak. En dan gaan jy so in die strate van Leeuhof in. Yes. En dan gaan jy so alleen. Jy vat niemand saam met jou. En ek stap daar die stadium van Leeuhof in, en die Here gee my gesinnetjie, en die dag gaan ek werk toe. Werk toe reeds by Raamwater. Praat hier van 2002. Dan ry ek in die aand, dan ry ek so toe. Ek slaap op die grond in 'n slaapsak in een van my klein huisies. Maar die Here bring die homoseksuele mense in verkeer. Hy bring die tienerprostituie in. Daar sien ek hoe kleindogtertjies van 12, 13 jaar deur 'n sekere groep mense opgelaai word, en dan word daar pornografiese films van hulle gemaak, dan word hulle R300 in die hand gesteek, want hulle is so desperaat vir geld dit om kos te kan hê. En die Here maak hulle los, die Here maak hulle los. En omdat my passie daar gebore is, kan 'n kerk my nooit in so vervoering bring dat ek 'n gebou jaag. Gee my die straat.
Gee my die behoeftige. Gee my die wat soekend is. Amen. En ek wil vanmôre met julle 'n wow getuienis deel. Ek wil met julle vanmôre 'n wow getuienis deel. Ons bedien gisterand, bedien ons die mense en alles geweldig baie mense. En soos hulle uitkom, so gaan hulle deur en word gedoop. En die Here sê vir my, jy doop nie vanaand. Ek wil nie jou naam moet gekoppel word en enigiemand gedoop word. Ek sê Here, ek wil soos Paulus wees. Laat hom maar sê ek is deur die Here gedoop en deur daai gedoop. Maar ek wil net gehoorsaam wees aan die Here. En terwyl ek wag, julle ken vir hom koers van my. Dat jy ons nie gemeente is. Hoe groot en koers. Jy weet dat sy rug is verkalk en hy het met 'n kier begin te loop, swaar geloop. En ja. En hom koers van die kier en hy naby geparkeer want hulle vir die mense wat in rolstoel is en swaar loop naby laat parkeer. En hy het met sy kier gestap vorentoe en gaan staan daar. En die Here sê vir my, sê niks nie, raak net aan. En toe kan hom koers kom raak. Toe kom daar 'n blydskap en die trane begin uit op my gesig daar. Ek het nie 'n woord gebid nie, die trane hardloop net so oor my gesig en ek voel die elektrisiteit. En ek voel hoe dit hom raak. En die volgende oomblik gooi hom koers uit hierdie weg en hy begin te spring. En ek vra hoe skak doen. My vrou het sakke en sy's altyd sy's gekiet hoor. Hy sê man, nooitjie, dat ek vir jou sakke dra. En hy dra daai swaar sakke vir en hy vra my waar is jy geparkeer en ek sê vir my ons is so 300 meter. Hy sê kom ons stap gou so toe man, ek vat gou die sak. Ek sê nee, my mind is nog by nie. Hy vat hy kie en gooi maar agter die boot en hy laai die goed in die kar en praat ek nie van uit. En ek verwonder my en my vrou ry toe saam met hom met sy kar om en ek gaan toe slaan op na my voertuig toe en kom daar met die goed in die wat sy voertuig gesit. En hy kom my en ek vry sakke maar ek wil jou sê hy loop so. Vat die sakke, hy sê dis op 'n storie, hier is die sakke. Ek sê hier, jy het weer eens gedoen. Jy het weer eens gedoen. Man. Hy is die groot ek is. En daarom kan klank niks kan my ooit van my blydskap, my opgewondenheid roof wat in Jesus. Ek weet nie of jy ooit opgetel het as die klank nie werk nie. Dis sien dat dit my frustreer, my irriteer nie. Ek is net so in die joy van die Here dat niks kan my keer nie. En vanmôre sê die Here vir my nog voor die tyd. Sê vir die sangbediening hulle moet vanmôre 'n vinnige liedjie sing met 'n gaan iets doen. En nie wil die klank nie werk nie. En skielik toe die klank begin werk terwyl ons sing, te verstaan ek hoekom die Here vir my gesê het of julle dis vanmôre vinnige liedjies sing voordat die diens begin. So net so. Dan vloep jy sommer net met nog 'n klank. Hom nou geen klank te werk. Mense, my hartsbegeerte voor God is dat jy by die plek sal kom, dat jy nie meer godsdienstig gesien, dat dit nie meer oorgaan oor hierdie dooie swaar godsdienst, maar dat jy begin opgewonde raak, dat jy kan begin dans en kan begin proklameer dat die Here se guns volg my al die dae van my lewe. Die vyand gaan probeer, hy gaan probeer om jou mismoedig te maak. Hy gaan probeer om jou te vertel dat siekte is die laaste sê of 'n liggaamlike toestand is die laaste sê. Maar ek wil vanmôre vir jou sê, in Jesus kan jy vanmôre as seun en dogter van God in geloof verklaar. Ek is nou maar eenmal 'n oorwinnaar in Christus Jesus wat my die krag gee. Halleluja. Ons kan die Here loof in hierdie plek. Vanmôre wil ek sê welkom in hierdie plek. Welkom. Welkom. Welkom aan die wat nog kom. Amen. Yes, amen. En die week raak ek stil by die Here. En die Here sê vir my die volgende terwyl die leerbankies is. Ek gaan jou vanmôre gebruik as 'n voorbeeld hier staan.
Die Here wil ook iets groots kom doen, groot wonderwerke. Sien jy daai wolk? Wie wat wys jy die Gees met hulle bid? As jy vir julle te sê, dis die sondag wat jy nog moet gaan haal, sy plekkie wat leeg is. Gaan haal hulle vandag. Ons hoofskrifgedeelte vanmôre 2 Petrus 1 vers 16 tot 21. Halleluja. 2 Petrus 1 vers 16 tot 21. Wanneer God praat, is vanmôre sy tema. Wanneer hy praat, meester, is die tema. Vandag het vandag sy boodskap as padkos op jou lewenspad is, eerstens, wanneer God praat, is dit duidelik en waarheid wat my vrymaak en my nie verwar nie. Die Heilige Gees lei ons daagliks in God se woord om God se stem duidelik te hoor. Duidelik te hoor. En derde, God se stem te hoor, begin by die woord gehoorsaamheid. As jy God se stem hoor, dan gehoorsaam. Ek gaan vanmôre vir jou alles oopmaak, soos die Gees van die Here in my lei. Mag jy vanmôre hier uitstap met vernuwe kennis, met openbaringskennis, met 'n passie wat brand soos vuur in jou om nader aan hom te lewe en meer intiem met hom te leef. Is my gebed profeties vandag vir jou lewe. 1 Tessalonisense 2 vers 13, daarom dank ons God ook sonder ophou, dat toe julle die woord van God ontvang het, wat deur ons verkondig is, julle het aangeneem het as die woord van, nie van mense, maar soos dit waarlik is, as die woord van God, wat ook werk in julle wat glo. Met ander woorde, hierdie preek wat ek vanmôre bring, hierdie woord wat ek bring, is nie van 'n mens af. Dis God se woord, wat 'n lewensveranderende krag is. Maar in dit lê daar groot verantwoordelikheid. Wie weet jy groot verantwoordelikheid? Ons as mense moet ophou om net te glo wat die pastoor vir die kansel afpreek. Ons moet self werk maak en 'n Bybelstudie deur week gaan maak en hierdie woord wat op YouTube is, wat op padkosgroep is, woord vir woord gaan dissekteer. En dit gaan mee na God se woord en daaruit vir my voeding op my lewenspad vat, wat my vry maak en my nie verwar nie. Kom ons bid saam. Vader, ek is vanoggend ekstreem opgewonde oor U. Na wat ek gisterand gesien wat U vir hom post doen, Here, waar ek hom so jammer gekry het 2 dae om met 'n moeilikheid geloop het. En hoe hy vir my sê in die week, die Here wil my net krag gee, my bietjies my kinders, maar ek moet vir Here iets gaan doen. Ek moet vir hom iets gaan doen. Dit nooit geweet wat wag. Here, wat 'n opgewondenheid moet sien oor daai bietjie. Dit is 'n kattebak gooi. En die blydskap wat op sy gesig is. So hy begin spring het terwyl hy hom aangeraak het. Ek wil vandag vir dankie sê God dat U my nie toegelaat het om enige woorde te bid nie, net aan hom te raak met 'n voel U dit doen. En daarom kan ek niks oor hom wat ek gisterand gedoen het. Ek het net aanskou hoe U wat God is iets groot nie. En dankie dat ek dit kon aanskou. Dankie dat ek vanmôre met daardie liefde en daardie diepheid verlang dat U met ons vanmôre die woord sal praat as U se dokters. En hulle wat vanmôre nog nie daar is met God, dat hulle vanmôre opgewondenheid en 'n begeerigheid en 'n honger in hulle sal hê. Dus ek wil in die Here regmaak. Ek wil die Here dien. Ek wil die pad saam met hom stap. En nie omgee wat mense sê nie. Want mense sal altyd iets te sê. Amen. Wanneer God praat. 1 Petrus 1 van vers 16 tot 21. Want ons het nie kunstig verdigte fabels nagevolg toe ons julle die krag en koms van ons Here Jesus Christus bekend gemaak het. Maar ons was aanskouers van sy majesteit. Met ander woorde, hier word verklaar dat ons het nie God probeer in mooi prentjies aan julle kom wat se skulde om julle probeer oortuig dat daar 'n God is.
Hulle het net in die aanskoue van dit wat hulle ervaar het, 'n getuienis kom word van wie God is. Mag die kerk vandag meer getuienis doen en minder programme doen en minder probeer om shows te hê en minder probeer om die mense oortuig om die pad van God te loop. Mag dit ons by 'n plek kom waar God self weer die kerk gaan ontmoet op hulle beddens en hulle waar hulle in 'n voertuig ry in die strate. Mag ons by 'n plek kom hier voor dat die koms van die Here plaasvind, dat Jesus deur die krag van die Heilige Gees weer mense self kerk toe trek en dat mense hier instap en sê, omdat ek 'n ontmoeting met God het, mag ek die volgende byeenkoms nie mis nie. Want hy van God die Vader eer en heerlikheid ontvang, toe hierdie stem met die luisterryke heerlikheid tot hom gekom het. Dis my geliefde seun in wie ek welwaar. Dis my geliefde seun in wie ek welwaar. Omdat toe Jesus Christus daar in die water uitkom, Jordaan uit, en hulle gees soos 'n duiwel kom neersak, sê die stem van God die Vader hier uit, dis my geliefde seun in wie ek welwaar. En hier word dit herhaal deur Petrus. En hierdie stem het ons uit die hemel hoor kom toe saam met hom op die heilige berg was. En as jy die profetiese woord wat baie vas is, waarop jy tog moet ag gee soos op 'n lam wat in 'n donker plek sien, totdat die dag aanbreek en die môresterre opgaan in julle harte. Terwyl julle veral dit moet weet, dat geen profesie van die skrif 'n saak van eie uitlegging is nie. Want geen profesie is ooit deur die wil van mense voorgebring nie, maar deur die Heilige Gees gedryf deur die heilige mense van God gespreek, wanneer God praat. Op 'n 13-jarige ouderdom is ek een van die moeders gemeentes beweeg Sondag vir Sondag kerk toe. Ek sal het nooit vergeet nie. Toe jy dit sê Flippie, toe is in die bankie sit hoe jy so glij, as jy maar sê skuif op. Tot nou, ek het precies dieselfde gedoen. Die moeders gemeentes en bankie se kan ek glad uit bankie. Die glij so oor die bankie. Maar is ook al wat het jy gaan. Tot die preek begin. En as jy dit is vanmorgen kerke bespreek nie. Ek praat van die sielstoestand van die mens sonder God. Ek wil nie vanmorgen oor die predikers se preke praat nie. Ek wil vanmorgen oor my eie sielstoestand praat, wat nie verstaan het waaroor dit gaan nie, wat die krag van God nie verstaan het nie, wat in 'n kerkbank gesit het, terwyl die waarheid uitgegaan het, terwyl die woord van God verkondig was, het ek as 'n klein seentjie daar gesit. En ek nie eens besef die waarheid word tot my gespreek. En een donderdag aand hou my ma se ma aan, ons moet saam met hulle na hulle Pinksterkerk toe gaan. En jy weet ons wat doen 'n ma. As haar ma vir haar sê, kom saam. Wie wat doen 'n ma? Sy by die deur gryp, sy het eerste kind se hand, want sy moet iets hou hier helemaal vast. Net vir ons 'n bietjie sekuriteit gee. Jy weet ek is al nie alleen in hierdie vreemde wat ek instap nie. Ek dink my iets bekend saam met my, want ek sal my sleep kerk. En so word ek saam gesleep. Mense, wat 'n gedoente. Wat 'n gedoente. Een oomblik slaap ek in die kerk, die volgende bewe ek in die kerk. Kyk, wat jy sê, ons in daar die volle evangelie kerk in Kroonstad, dis daar so eentjie van die brandweerstasie af. En daar het dan iets. Halleluja! Dis het honderd weer, man. Jy nou wakker. Precies wat jy nou gevoel het ek gevoel toe daai man nie sal nou weer sê. En ek skryf so nader na my ma toe. Vrees bevang. Hier is 'n klomp mal people.
in daardie oomblik en daardie omstandighede gebeur iets wat my hele lewe verander. My hele lewe verander. Ek kyk op en reg agter die kansel verskyn die Here vir die eerste keer in my lewe in 'n visioen na my. Ek kyk daardie dag in sy gesig. Sy die hoofklank 'n bietjie af. Ek kyk in sy gesig. Sy gesig is nie geblur, maar tot vandag toe kan ek nou blou lyk sy gesig. Want sy oë het met my gepraat. Het my gesê ek is lief vir jou. En jy is my. 13 jaar oud moet ek eens besef dat daardie dag is die begin van 'n roeping op my lewe. En ja, so stap die lewe aan met 'n baie jare tot ek die gesig nooit vergeet nie. Wie wanneer die Here die eerste keer met my gepraat? Na die visioen. Toe die aand in my stort staan met die topeltou van die weermag om my nek. En ek staan so op die stoel en die teels is glad en ek sien weer lus vir die lewe nie. Ek weet nie om doen wat ek dit is meisies sal op sê nie. Ek weet nie, vir een of ander rede voel 'n seën in die wêreld is die einde nou die ander einde aangebreek. En ek staan so op hy stoel. Ek sien weer lus vir die lewe. En die volgende hoor ek die Here duidelik in 'n hoorbare stem. Nie my gedagtes nie, 'n hoorbare stem. Is jy regtig gereed om te wees waar jy gaan wees as hierdie stoel nou onder jou uitgly? En ek skrik my vir die stem met 'n duidelik in my enkelkwartiere kamer oor so groot. Hierdie stoel net nie nou gly nie. Ek loop my stoel op met versigtigheid, maak die tou los en alles. En ek begin te sê, Here, waar is U? Waar moet ek gaan om U te gaan vind? En alles begin verander. Alles begin verander. Ek kom by die Here uit. Van die Here begin sy stem te hoor. Hy begin my te stuur met die tot die woestes daar. Sit my die hoofklank af. Heel links. En onmiddellik net daar begin daar 'n verandering in my lewe plaas te vind. En ek sê vir die Here, ek het U gevind, alles het in my lewe verander. Ek is op 'n opgewonde high wat ek nie kan beskryf nie. Ek word letterlik gestuur deur die Here. Ek hoor sy stem hoorbaar, maar nie meer 'n stem wat in die vertrek van ek begin dit in my gees te ervaar. Ek begin hoor praat in my gees. Jy weet wat ons die hele dag is, maar is dit God se stem. En toe gebeur iets. Toe kom my haai is, volgens my pa dood. En ek raak kwaad vir God met my beste vriend gevat. En ek gaan terug in die wêreld. Vir 4 jaar doen ek dinge wat mense in jou lewe nie kan doen. Ek probeer die stem van God, en nou hoor ek die stem van God. En God gaan nooit vir jou weg. Ek vat nooit sy salwing vir jou weg. Ek begin te drink om sy stem dood te drink. Ek onthou hoekom ek een aand, ek weet nie hoe kom ek by die huis nie. Ek weet net ek ry, maar ek kan nie eens die pad ordentlik sien. Kom ek van by die park af. En daar is 'n bord gewees, as jy verenigd inkom, lighuis. FK lighuis. En toe ek by die bord verbygaan en ek sien die bord, is ek nigter. En die Here sê vir my, lees en dink, wat doen jy met my genade? En ek stry teen dit. En 1996, presies die dag wat my pa dood was, wat volgens ek doen. En die Here gee my lewe vir my terug.
maar ongeluk. En ek wil sê, wat is die lewe? Want ek het iets aan die ander kant gesien wat my vreesbevang gemaak het om sonder God te sterf. En ek staan op en ek begin die Here te dien. En vanmôre wil ek met jou praat oor om sy stem te hoor. Wanneer God praat. In Tessalonisense 2 vers 30, daarom dan was God ook sonder op dat julle die woord van God ontvang het, wat deur ons verkondig is, julle het aangeneem het. En as die woord van mense nie maar as die waarheid is. Met ander woorde, dit wat ek en jy hoor van God se woord, die preke. Hoeveel preek het jy in jou lewe al gehoor? Hoeveel preek het jy in jou lewe al gehoor? Ek vir 'n oomblik, raak net so 'n bietjie stil. Dink net hoeveel preek het jy al gehoor? Die vraag vanmôre is nie hoeveel preek het jy gehoor. Die vraag vanmôre is wat het dit in jou lewe verander? Amen. Yes. Wat kan jy vanmôre vir my sê, vandat jy die eerste keer God se woord gehoor het, tot vandag toe, deur al daai duisende preke, wat het jou lewe al verander van die eerste preek tot nou? Of is jy nog maar net iemand wat sondag vir sondag kerk toe gaan na preek luister en niks verander? Sondag vir sondag hoor jy en ervaar jy hoe God met jou praat. En ervaar hoe die Here deur die woord, selfs goed wat die pastoor niks van weet nie, aanspreek. En ek kom net in die preek uit en voel of die Here met jou vanmôre praat. Of in 'n diensaande gevoel of God net met jou praat. En voel of die pastoor vanmôre net op jou praat. En dis hoe hierdie pastoor nie sy praat met jou. En die Gees van God lê die woorde op sy hart om te praat. En jy sit daar en jy besef hoe lief God jou het. En hoe kosbaar die lewe is en hoe maklik die lewe weggevat kan word. En tog gaan jy huis toe en jy bly in jou hardnekkige, hardkoppige bestaan van weg van God af lewe. Jy lewe hier, bewus van God. Maar by jou huis ver van God af, jy dink nie eens aan God nie. Wanneer God praat. 2 Timoteus 3 vers 26, die hele skrif deur God gegee is nuttig tot lering, tot weerlegging, tot regwysing, tot onderwysing in die geregtigheid, so die mens van God volkome kan wees, by elke goeie werk volkome toegerus. Ek wil vanmôre vir jou sê, as ek vanmôre vir iemand vra, wat sou jy graag van God wil vra, as jy vanmôre 'n vraag aan God wil stel, wat jy kan stel, jy mag stel, want as jy is, hy's 'n persoonlike God. Weet jy wat is die meeste wat mense se vraag aan my? 80% van die mense se vraag is, ek sal van God die volgende vraag vra, wat is my doel op aarde? Waarom het hy my geskaap? Hoekom is ek hier op die aarde? En my woorde vanmôre is, voordat jy soek waarvoor jy hier is. Yes. En die ander mense sal vir my sê, pastoor, wat is my calling? Wat is my bediening? Ek sal graag God se stem wil hoor of my te sê wat my bediening is, wat my calling is. En my antwoord is, word eers gehoorsaam aan sy woord. Amen. Anders dan gaan jy 'n bediening hê. En jy gaan dit alles mis. As jou lewe vanmôre beweegskaal, is ek in sonde, terwyl ek van God iets wil doen in die bediening? Of is my lewe in alle opsigte heilig en rein voor God, dat as ek vandag in die bediening met die salwing moet sterf, weet ek dat ek gaan huis toe. Ek weet ek gaan huis toe. En daarom kan ek vanmôre sê, omdat ek 'n verhouding met Jesus Christus het en my lewe rein voor hom is in alle opsigte. Ek sy woord in alle opsigte gehoorsaam is en dit by die letter nastreef om elke dag meer en meer nader aan hom te lewe, om meer te behaag, hom as die liefling van my siel te beleef in elke area van my lewe. Daarom vra ek nie eens meer wat is my doel op aarde nie. My vraag is nie wat is my bediening nie. Ek is so naby aan die Gees van God dat ek weet dit
dit my grootste primêre rol op hierdie aarde is nie om 'n bediening te hê nie. Dis nie om 'n koning te vind nie, maar om sy stem te hoor wat vir my sê, my kind, ek het vir al jou oortredinge op die Golgotha kruis die volle prys betaal. Yes. Elke oortreding wat jy ooit in jou lewe kan doen, het ek die prys betaal. Dis waar. Sodat jy nie nodig het om die prys te betaal nie. Al wat ek van jou vra is, moenie my bloed vertrap nie. Moenie my prys wat ek in jou plek betaal het op Golgotha vertrap. Deur hardnekkig in sonde te bly en te dink jy behaag my omdat jy haleluja sê. Breek met sonde. Moenie weghardloop van my Heilige Gees as ek met jou praat nie. Want die Gees van God kom deur mense wat met jou praat. Hy kom deur preke na jou toe. Hy kom deur dit wat jy in die woord lees. Maar jy moet vanmôre besluit neem, wil ek God gehoorsaam wees of wil ek hom nie gehoorsaam wees? Yes, amen. Dis waar. As ek daarin bly om in verskonings te bly, weg bly hardloop van God af. Weg bly hardloop van sy stem af. En ek sterf in daardie toestand. Dan is dit nie God wat my nie geroep het nie. Dis waar. Dis nie God wat my nie 'n verhouding wil gehad het nie. Dis nie hy wat vir my sê my woord was daar om jou te suiwer deur heiligmaking en deur geregtigheid van my bloed wat ek betaal het op die kruis van Golgotha nie. Jou eie rebellie Yes, dis het jou waar. verwyder. En daarom sê die woord van God in daardie dag, in daardie laaste dag, sal baie opstaan en sê, Here, in U naam het ek duiwels uitgedryf. In U naam het ek hand op die siekes gelê en het gesond geword. Here, in U naam het ek kragtige werke gedoen. Hy sê, gaan my weg, jou bewerker van ongeregtigheid, want ek jou nooit gedien. As ek en jy in sonde bly en ons weet voor God, dit wat ek in my lewe doen is sonde voor God se aangesig, en dan maak dit in God se oë dat ek die gees van rebellie binne my. Dis waar. Dis waar. Nie die onkunde nie. Nie want ek kan nie God se stem hoor nie. Die woord praat met my. Yes. Die boodskappe praat met my. Mense kom oor my pad en praat met my. God se stem te hoor. Dalk is die tipe preek wat jy vanmôre hoor, nie wat jy wil hoor. Dalk is dit terugheid. Maar wie wat is die waarheid van hierdie woord? Amen. Yes. Halleluja. Ek preek hom nie ligtelik nie. Maar die woord van God sê wie hom wat vir ander gepreek het en self dit nie gedoen het nie, sal met dubbele slag geslaan word. Yes. Amen. So ek moet ook my eie lewe as prediker voor God elke dag op die weegskaal plaas. Yes. Dis waar. Sê Here, as daar sonde in my is, help my. Laat dit wat my beheer sterf in my, dat ek meer gehoorsaam aan God kan word, sodat ek meer vrymoedigheid kan hê om God se woord te verkondig aan mense. Yes. Dis waar. Anders gaan predikers begin wegskryf vir hulle eie sondes en 'n sugarcoating preek begin preek wat hulle nie self op die kole plaas en op die vuur plaas nie, maar eerder louwarm, want almal wil 'n louwarm sagte woord hoor. Maar is nie môre harde woord nie. So môre roepstem wat sê ek het 'n heilige prys betaal. Amen. Yes. Jy moet heilig voor my wees. Yes. Wees heilig, want ek is heilig. Amen. Wat is heilig? Hoe kan ek en jy heilig wees? God sê vir my en vir jou vanmôre, wees heilig, want ek is heilig. Here, hoe kan ek wat mens is, wat nog die sonde bedink, wat nog elke dag struikel, hoe kan ek aan hierdie opdrag gehoorsaam word, wat U sê, ek moet heilig wees, want U is heilig, tot ek die woord verstaan wat heilig beteken. Heilig is letterlik to be set apart. Amen. Yes. Die woord heilig is gebore by die tabernakel. Wanneer hulle 'n mes gevat het, waar die offerlam moet slag, dan was daardie mes gesalf gewees. En was hy verklaar, hy is nou afgesonder vir God, sy tabernakel, dan mag daar nooit iets anders met daardie mes gedoen word, behalwe om die lam te slag. Daardie mes was geheilig, hy was afgesonder vir een taak. Alhoewel om heilig te wees sodat God heilig is,
Jesus was afgesonder vir jou redding het hy aan die kruis gaan sterf. Hy het die pad gestap as middelaar en daarom sê hy, sodat ek die pad vir jou gestap het, myself afgesonder het vir een taak om jou as sondaar te red. Verlang ek van jou om afgesonder te lewe van die wêreld en te sê van hierdie oomblik af. Want ek weet hierdie doopwater is lewe vir God en God alleen. Die ou mens het gesterf, die ou ding is verby. Van hierdie oomblik af gaan ek meer en meer vir God lewe. Meer en meer afgesonder lewe. Meer en meer toegewyd lewe. Meer en meer gehoorsaam wees aan sy woord. Meer en meer gehoorsaam wees aan sy stem. Wanneer God praat, Johannes 10 vers 27 tot aan, my skape luister na my stem en ek ken hulle en hulle volg my. En ek gee hulle die ewige lewe en hulle sal nooit verlore gaan tot in ewigheid en niemand sal hulle uit my hand uitdruk. My skape wat na my stem luister, niemand sal hulle uit my hand uitdruk. Halleluja. Halleluja. Ja, Paulus verklaar op 'n stadium, hy sê wat sal my skei van die liefde van God? Amen. Dood, naaktheid, vernedering, geslaan te word en in die tronk te gooi te word. Wat kan my skei van die liefde van God? Niks. Want wanneer ons vir Jesus leef, word hierdie 'n saak van ek staan op en ek lewe om elke dag nader aan hom, Amen. Yes. meer vir hom te leef. Toegewyd te leef. Johannes 14 vers 26, maar die Trooster, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam sal stuur, hy sal julle alles leer en sal julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Daarom hoor ek en u vanmôre die stem van God deur die werking van die Heilige Gees, wat die woord van God aan ons kom openbaar deur die woord wat verkondig word. As jy vanmôre wil weet hoe praat God, ek wil graag God se stem hoor. Luister na die woord wat deur die krag van die Heilige Gees openbaar met jou hart spreek en met jou ore spreek en word die stem van God gehoorsaam wat sy woord aanbetref. Amen. Yes. As ek vanmôre enigiets buitekant God se woord verklaar, dan noem ek nie die stem van God nie, dan praat ek nie die taal van God, dan praat ek nie God se woord nie. Yes. Maar as die woord in my vanmôre praat, dan mag ek maar ongemaklik rondskryf. Dan mag ek vanmôre sê, joh, hierdie woord is swaar. Wanneer is die woord swaar? Dan my kom om te suiwer. Amen. Yes. Dis waar. Wanneer die woord my terugroep huis toe. Wanneer is die woord swaar? Wanneer die woord gehoorsaamheid gekoppel word Yes. aan die stem wat roep na my. Yes. Om te gaan opstaan en te begin gehoorsaam. Amen. Dis waar. Nie aan my eie dinge nie, nie aan my eie wil nie, maar in die stem van God. En hoor wat ek vanmôre vir jou sê, hoe meer jy opstaan, hoe meer jy vorentoe beer om God gehoorsaam te wees, hoe meer sal God vir jou veg. Amen. Dis waar. Yes. Maak nie saak met wat se uitdagings in jou huis sit nie. Maak nie saak met wat se uitdagings in jou werksplek sit nie. Maak nie saak met wat uitdagings jy in jou huwelik sit of in jou verhouding met jou familie of met vriende sit nie. Ek wil vanmôre weer sê, hoe meer jy beer om God meer gehoorsaam te wees wat sy woord aanbetref, hoe meer sal God in al jou behoeftes voorsien. Amen. Hoe meer sal hy deurbreek en jou paaie vir jou kom gelyk maak, want hy is die een wat vooruit gaan en sê ek maak die paaie gelyk. Amen. Dis waar. Nou vir jou sê vanmôre, ek glo met my hele hart, die meer gehoorsaam wat ons God is, sal ons eendag wanneer ons voor hom staan, werklik hoor hoeveel aanvalle was daar daagliks op ons lewe, waar dit duisend aan my regterkant was en 100 aan my linkerkant, en een van hulle het na my kant toe gekom nie, want God het vir my geveg. Ek en jy besef nie eens hoe veg God elke dag om die aanvalle van jou lewe af te Dis weer. waar. Dis waar. Amen. Jou lang gedink dat die dinge wat jy dink wat erg is op jou lewe, is die skrapnel wat net deurkom. Yes. As die volle impak van die aanval jou moes getref het, dan het dit jou ergste stryd vanmôre, soos 'n kleuterskool, Yes. Dis klas waar. laat voel. Want God het die groot aanval het hy afgeweer Yes. en
al wat jy vanmôre beleef en die uitdagings wat jy voel, is net die stukkie skrapnel wat deurgekom het. Yes. Maar die groot ontploffing, die groot aanval, het hy reeds afgeweer. Yes, waar. Amen. Daarom sê hy, ek sal jou nie ook in jou krag te beproef. Amen. En gaan jy deur hierdie ding, jy sê, Here, ek bid al so lank vir werk, bid al so lank vir hierdie deurbraak. Here, U begin, hierdie ding begin my nou ook in my krag te beproef. Ek wil sê, is op hierdie stukkie skrapnel wat vir jou swaar. Yes, dis waar. Is die wonde van die skrapnel, wat tyd vat om te genees. Dis so waar. Al bly jy getrou, Amen. dis jy aan God gaan ek vashou, tot die einde toe. Aan hom gaan ek meer en meer gehoorsaam word. Amen. Yes. Ek wil sy stem hoor. Paulus. Voor ek by Paulus kom. Die woord van God is kragtiger, is skerper as enige tweesnydende swaard. En dit dring deur tot skeiding van siel en gees en van gewrig en murg. En is 'n beoordelaar van die oorlegging van die gedagtes van die hart. Daar's geen skepsel onsigbaar voor hom, maar alles is openbloot voor die oë van die Here het vir ons te doen. God sê hy is vanmôre, sy woord is soos 'n mes wat sny. Dis waar. Yes, amen. En alles is ontbloot voor hom. Elke gedagte, elke woord, alles wat ek en jy in hierdie lewe doen is ontbloot voor God se aangesig. Dis waar. En niks is vir hom weggesteek. Dis so waar. Want hy is 'n beoordeler Yes. van die gedagtes van die mens. Terwyl sy woord skeiding maak tussen siel en gees. Wanneer God praat, Handelinge 9 vers 5 en hy sê, wie is die Here en die Here antwoord, ek is Jesus wat jy vervolg. Dis hard vir jou om teen die prikkels te skop. Paulus op pad na Damaskus toe, Christen in kettinge terug te voer na Jerusalem toe, omdat hulle die naam van Jesus aanroep. Het ontmoeting met God en die Here sê vir hom, ek is Jesus, die een wat jy vervolg. Hy sê saam met dit hierdie woorde, dis vir jou hart om teen die prikkels te skop. Ek wil vanmôre op jou sê, hier waar jy sit en hierdie woord vanmôre uitgaan en jy God se stem hoor, is dit vir jou hart om teen hierdie prikkels te skop, van jy weet binne in jou wat die waarheid is en wat jy moet doen om by God uit te kom, maar dit is moeilik om teen die prikkels te skop, want baie keer is hierdie woord teen jou eie begeertes. En die prys wat jy moet betaal om gehoorsaam te word, is ons partykeer net te groot. Hoekom? Want ons as mense is van nature, het ons die drang om beheer van ons eie lewe te wees, ons eie besluite te neem en ons eie pad vorentoe te bepaal. Dis moeilik om oor te gee te sê, God, van nou af, alles wat U doen, is my begeertes. Die pad wat U wil hê ek moet loop, dis die pad wat ek gaan loop. Yes. Al kos dit 'n prys, ek gaan hierdie pad stap. Yes. Of moet ek my eie begeertes kruisig, Yes. my eie begeertes verloon? En jy sien partykeer, voel jou begeertes so reg, dat jy dink dis van God af. Dit voel so reg. Hoe kan dit wat so reg voel, en so genuine voel, nie van God af wees nie? Totdat jy voor God moet stil raak en met sy woord nie, want God kan teen sy eie woord nie praat nie. Geen begeerte buitekant God se woord, maak nie saak hoe goed dit voel, kan van God af wees nie, want God praat nie teen sy eie woord. Dis waar. Dis waar. Dan moet jy 'n keuse maak, of ek gaan my begeerte leef, wat vir my reg voel, of ek gaan dit sacrifice, op wat dit te prys. Want God wil gehoorsaam wees, en ek wil dit nie mis, as hy kom om my te help. Ek wil dit nie mis. Hierdie woord wat ek nou met julle praat, het is van toepassing op die pastoor wat ek met julle nou net gepraat het, is nie net vir julle mis, dit was ook my. Dis waar.
wanneer God praat. Openbaring 3 vers 20 sê, want kyk, dis die Here Jesus wat in die woord is, hy sê, en kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe en saam met hom maaltyd hou en hy met my. Ek wil vanmôre vir jou sê, die Here Jesus klop aan jou hart se deur, maar daai deur het net een hou. Yes, amen. En hy is aan die binnekant. Amen. Net jy kan daai deur oop. Yes, so Jesus klop vanmôre deur sy woord aan jou hart se deur. Hy roep vanmôre na jou toe. Amen. Yes, Kom huis toe. Yes, Maar net jy kan die deur oop. yes, so waar. Want daai deur waarin Jesus klop, het net een hand vas aan hy is aan die binnekant. Yes, waar. Ek kan vanmôre hoor hoe klop hy. Ek kan hoor hoe roep hy my. Ek kan sy stem hoor. En ek kan sê, Here, tot U nie met my duidelik praat, ek het duidelik hoor sy mense met my praat, dis ek nie glo dis Here met my praat. Ek wil hê die Here met my in 'n duidelike stem hoor. Ek wil hom hoor sodat ek volgende persoon my hoor praat. Weet wat is dit? Dis jou verskonings om nie die stem wat jy reeds hoor gehoorsaam te wees. Yes, so waar. Want God praat met ons deur sy woord. Amen. Hier waar jy vanmôre sit, hoor ek glo dit met my hele wese dat God praat met jou. Hier is mense vanmôre in hierdie diens wat voel hoe die prikkels aan hulle hart klop. Here, ek is nog nie heeltemal daar waar my lewe oorgawe aan U is nie. Here, ek kruip nog agter verskonings weg. Ek blameer nog my ma of my pa, ek blameer nog bloedlyn vloeke, ek blameer nog hierdie persoon as hy net nie dit oor my lewe uitgespreek het nie, dan was ek nou nie vandag onder hierdie vloek nie, en ek sal alles blameer. Terwyl die woord van God sê, Jesus het elke vloek uitgekanselleer op die kruis het Amen. vervolg. Yes. Jesus sê, die seun sal nie help dra aan die pa se sondes nie. Maar elkeen sal sy eie mandjie mark toe dra. Amen. Daarom is jou verskonings vanmôre. Jy weet wat, ek is in alkoholisme omdat my pa alkoholist was. Is nie 'n verskoning nie. Yes, waar. Yes, Want jy waar. gaan nie jou pa se sondes help dra nie. Jy gaan vir jou eie lewe voor God moet staan. Yes, amen. Bloedlyn vloeke maak nie vanmôre saak nie. Jesus sê, roep na my in die dag van jou benoudheid en ek sal jou aanhoor. En ek sal jou red en ek sal jou verlos. Yes, amen. Want dis waarvoor hy aan die kruis gesterf het. Amen. Yes, so waar. Vanmôre is dit net 'n kwessie van gaan ek die hendel neem, gaan ek Yes. my handvatsel neem en die deur oopmaak dat ek kan inkom. Of gaan ek by die deur staan en gaan hoor hoe roep hy my. Ek gaan hoor hoe sê hy my. Ek gaan hoor hoe praat hy met my. Maar nog nie vandag nie, Here. Nog nie vandag. Môre. Môre. Here, kom klop net weer môre aan die deur, maar nie vandag. Môre sal ek reg. Miskien oor 'n maand sal ek reg. Here, kyk hoe lyk my lewe. As my lewe net eers beter is, dan sal ek die deur oopmaak. Een wat die volle prys betaal het, staan aan die buitekant aan die klop en hy sê, as jy oopmaak, sal ek saam inkom en ek sal saam met jou maaltyd hou en ek sal alles, al was dit so skarlake, my bloed kom was jy skoon so Amen. dit is. Yes, halleluja. Jesus is vanmôre die een wat nie die deur oopbreek. Hy kom nie en hy klop. Hy skop die deur oop nie. Ja. En hy wag. Yes. En hy ken in die hart wat sy woord sny. Yes. En dan hoor hy in jou hart. I'm not ready to surrender. Maybe tomorrow. Dan draai hy om. En dan môre kom hy weer, want jy moes gesê maybe môre, tomorrow. Nee, oor 'n maand. Nee, ek is nie nou reg. Miskien oor 'n maand. Okay. Oor 'n maand. So, miskien as ek die dood ervaar, by die dood omdraai, weet jy, dan sterf jy in 'n karongeluk. Here,
Miskien as dit gebeur. Here, miskien as jy my kind verander, dan sal ek hy oorgaan. Here, miskien as jy my finansies verander. Here, as jy die kanker genees. En so baken die mense elke dag met God. Baken. As jy dit doen, sal ek dit doen. Ek sluit af met hierdie woorde. Ek sal dit nooit vergeet nie. En is iets wat my tot vandag te breek as ek net daaraan dink. Jare terug was ek deel van 'n uitreikingsgroep wat Saterdag vir Saterdag ons het gesien hoe mense wat blind is begin te sien. Mense het rolstoele opstaan. Daar is 2 jong manne wat bodybuilders is, wat tot bekering kom. Een is vandag 'n kragtige prediker vir God. Okkie. Nie Okkie. Ander Okkie. En Okkie het 'n vriend wat saam met hulle gym. Maar 'n mooi man. Mooi van aansien. En behalwe nog die wat hy nog hierdie spierpaleis is, kan hy man nog dans soos min mense kan dans. Gaan dans en gooi die mense geld en allerhande goed ook saam met die geld. En almal hang hier jou aan as hy dans. En dan sê ook julle vir hom, is jou lewe reg met God? En sê hy, net nie. Ek hoor wat julle sê, en ek weet ek moet met God reg, maar my lewe is nog te lekker, nie nou. Maybe one day, maar nie nou. En een aand kom ook julle aan en hierdie vriend van hulle is saam. En dis werklik 'n verskriklike aangename mens. Hy praat lekker. Hy het 'n spontane, karismatiese persoonlikheid, die persoon. Mooi van aansien. Ek kom saam met ook julle die aand. En toe die uitnodiging kom, toe stap ek vorentoe. As jy bid vir my, ek het kanker. En ek sal nooit hierdie woorde vergeet nie. Hy staan daar voor en hy draai sy om na ons en hy sê, as God my van hierdie kanker genees, dan sal ek my hele lewe vir hom gee en net vir hom leef. En 'n nederige gebed gaan daardie aand uit en God hoor dit en hy genees daai man onmiddellik van kanker. En vir 4 weke kom hy getrou net nie so skielik as hy nie daar. Ons vra, waar is die vriend? Jy is beter by die gym en hy dans weer en die geld val nie. Dit was 6 maande. Dis die jong man weer een ander. En hy sê, die kanker is terug, bid asseblief vir my. En iets gaan daai aand uit wat ons nie meer vandag in die kerk hoor nie, maar die kerk wil dit nie hoor nie. 'n Profetiese persoon staan op en sê, God sê, hy hou jou op jou beloftes, en jy jou beloftes nie gehou nie, God sal sy genesing ook hierdie keer nie vir jou gee nie. 2 weke toe sy dood. Of vir jou vanmôre sê, hierdie is nie 'n bangmaak preek nie. Dis tyd dat die kerk weer God vreesend word. Dis tyd dat ons van die pastoor regdeur tot die kleinste in hierdie gemeente, in die gemeentes reg oor die wêreld, weer besef met wie het ons te doen, 'n heilige, lewende God, wat ons voor moet staan eendag, of in geregtigheid, of ons het met sy genade gespeel, en daar sal nie 'n tweede kans wees nie. En dis nie 'n bangmaak preek. Dis waar. Ek weier om op mense se emosies te werk. Ek weier dit. Yes, ek weet. Want wie was die Romeine 2? Wie om wat aan nie in oordeel en selfskuldig is. Want hy is reeds geoordeel. Soos ek vanmôre hier staan en ek dink ek bring vir julle hierdie preek om julle klomp sondaars nou net by die Here uit te bring en ek dink ek is regverdig voor God, dan kom Romeine 2 in werking. Yes. En ek weier dat Romeine 2 oor my lewe werk kom. Ek staan vanmôre met 'n gehoorsaamheid aan God se stem om hierdie boodskap af te lewer. Die Here het my 2 weke terug het my gesê daar's 2 boodskappe wat ek jou voor die tyd gee wat jy moet gaan aflewer. Braai word wakker. Yes. Die tyd is uit. Jesus is op pad. En die tweede preek is hoor sy stem.
as God Amen. praat. Kerk, ek wil jou vanmôre vra, ek wil my vanmôre vra, wat gaan dit vat? Wat moet God nog vir ons sê, om ons ernstig te laat opstaan, en 'n ernstige lewe met hom te begin leef? As hierdie vanmôre nie met jou of met my praat nie, wil ek vanmôre in Jesus naam vra, wat wil jy hoor om jou te beweeg? Dis waar. Wat moet vir in jou, volgens jou gebeur, voor jy jou besluit vir God gaan maak? En jy gaan terugkeer na hom. Ek het net afgelewe wat die Here vir my gesê het, om af te lewe. Amen. Van hierdie oomblik af, is dit wat uitgegaan het, 'n saak tussen my en God, en 'n saak tussen jou en God, Amen. wat ons daarmee gaan maak. Maar hierdie woord is opgeskryf, Yes. Amen. en dis waar, en dit het gesny, en dis waaragtig. Amen. Kom ons sluit ons. Vader, die kosbare, dierbare naam van die Here Jesus Christus. Ons vanmôre sê, Vader, ons wil nie meer kerk speel nie. Ons wil nie in 'n lauwarm Laodicea toestand gevang word. Was jy maar koud, was jy maar warm, en nou dat jy lauwarm is, sal ek uit my mond uitspoeg. Here, ons wil nie in Laodicea toestand gevang wees nie. Ons wil vurig wees, en daarom is in hierdie gemeente 'n begeerte, kom stort die vuur van die Gees van God op ons hart uit. Harte wat gehoorsaam wil word, wat met sonde wil breek en wat wil sê, ons wil ernstig met God wees, wat ons wil die volle impak van sy salwing beleef. Ons wil daar die krag van God, dat ons kan, as ons by iemand verbygaan en 'n skare hiervan net op hulle, dan word hulle gesond. Ons wil die grootheid van God sien gebeur. Ons wil dit beleef, ons wil voel hoe ons in sy teenwoordigheid tent opslaan en saam met hom deur die woestyn van hierdie lewe trek, want ons God trek vooruit en ons trek agterna in gehoorsaamheid volgens sy voetspore. Doen ons die wil van sy Vader. Want u woord sê, julle sê julle is my kinders, maar doen julle die wil van my Vader? Want my kinders hoor my stem en hulle doen my wil. Help ons, Here. Ek bid vir môre in Jesus naam.